Hierdie boodskap is my oor 'n tydperk gegee en ek het hom net gecompile sodat jy presies kan weet waar ons as gemeente staan. Jy weet van al die dinge wat nou besig is om in die gemeente te gebeur en jy weet ook dat die Here in beheer is. Halleluja. Ons weet dat die Here is die koning van hierdie gemeente. Ek sê nou die dag vir 'n vriend van my, vir die eerste keer in my lewe besef ek dat hierdie klein Karoo gemeente is 'n liggaam, is 'n persoon. Halleluja. Weet jy dat ek en jy saam die persoon maak van die klein Karoo gemeente? Ek sê vir die vriend van my, weet jy hoe dit voel? Dit voel nou soos 'n pa wat 'n dogter het. Ek sal nou nie weet hoe dit voel nie, maar hierdie voel vir my so. En hy moet die dogter gee af aan 'n man wat hy homie gaan trou. En as jy hierdie gemeente sien as 'n persoon, dan gaan soveel skrifte vir jou eweskielik begin sin maak. Want die Here sê hy nie dat sy liggaam bestaan uit baie lede. Ek en jy is daardie lede. Die een is die oog, die een is die hand, die een is die mond, die een is die bicep, die een is die tricep. En so kan ek nou aangaan. Elke lid het 'n funksie. As jy lid is van hierdie gemeente, dan sê die Heilige Gees vir jou vanoggend, jy het 'n funksie binne in hierdie gemeente om hierdie liggaam gesond te maak. Halleluja. En gesond te hou. Want as daar nie oë was nie, hoe het ons gesien waartoe om te loop? Halleluja. So, ek wil hê jy moet vanoggend verstaan, wanneer ek met jou praat, praat ek met jou as lid van hierdie gemeente. As jy dalk besoek vanoggend, praat ek met jou lid as van die gemeente waarvandaan jy kom. Because God has got a plan and a purpose for you. Halleluja. In hierdie gemeente is die woord wat die Heilige Gees opsommend vir my en vir jou vanoggend wil gee, daardie eendrag maak mag. Onthou julle die gesegde, eendrag maak mag, het was op ons geld ook gewees. Kan jy onthou? Halleluja, hallo? Vandag gaan ek jou uitdaag. Okay, staan saam sterker in Christus. Staan saam sterker in Christus, halleluja. Almal van ons het nou gehoor, ons gaan in 'n nuwe seisoen in. Wie het dit al gehoor die afgelope tyd? Ja, ons gaan in 'n nuwe seisoen in. Maar wat beteken dit om in 'n nuwe seisoen in te gaan? Ek het gaan kyk, wat beteken dit om in 'n nuwe seisoen in te gaan? 'N nuwe seisoen ingaan beteken vir my en jou as die liggaam van Christus, dat daar 'n of 'n geestelike verandering gaan plaasvind, of dit gaan in 'n oorgang gaan kom van een bedeling na 'n ander bedeling. Daar gaan of 'n tydperk van groei plaasvind, 'n tydperk van vernuwing. Mense gaan 'n vars ontmoeting met God hê en 'n nuwe belewenis met die Here hê. Halleluja. Wie sien uit daarna? Halleluja. Dankie tog. Hulle gaan in 'n nuwe fase ingaan van hulle geloofslewe. Nuwe deure gaan vir hulle oopgaan. Daar gaan 'n nuwe uitdagings kom, nuwe geleenthede. Dit gaan 'n tyd wees van herstel, seëninge, voorsiening. Maak jy gereed vir hierdie verandering. Halleluja. It's coming. We are going into a new season. It's coming. Ek wil vir jou sê vandag, dit gaan 'n tydperk wees van vooruitgang en vergeestelike verdieping. Halleluja. Wie van julle het al die afgelope tyd vir die Here gesê, Here, ek wil graag nader na U toe beweeg. Ek wil graag nader na U toe beweeg, Here. Ek wil U hoor en ervaar. Halleluja. Die Here sê vir jou, jy gaan in 'n nuwe seisoen inbeweeg. It is coming. Dit gaan deel wees. En spesiaal vir hierdie gemeente, glo ek is hierdie boodskap, spesiaal ook vir die mense daar buite en vir die
vir die Hebreë gemeenskap. As jy kyk na die dinge wat in die wêreld gebeur, dan wil ek vir jou sê, die kerk van Christus het in 'n pad geloop en hulle staan voor 'n vurk in die pad. Halleluja. Dis wat 'n nuwe seisoen beteken. Jy loop, hier stap jy lekker op die pad en ewe skielik is daar hierdie vurk in die pad. Die vurk word veroorsaak deur omstandighede. Die vurk word veroorsaak deur wat ook al gebeur. Jy moet nou 'n kant kies waantoe jy wil ingaan. En ek wil vir jou sê, jy hoef nie bekommerd te wees nie. Halleluja. Want God se Gees bly in beheer van hierdie klein Karoo gemeente. Halleluja. God se Gees bly in beheer van jou lewe. Halleluja. God bly jou Vader. Jesus Christus bly die hoof van hierdie gemeente. Halleluja. En ek is seker, ek kan vir jou met sekerheid sê, die mense wat op die leierskap is van hierdie gemeente, die mense wat op die bestuursraad van hierdie gemeente, het een doel voor oë, en dit is dat die mense 'n beter en groter en 'n verdiepte ervaring met God in hulle lewe kan hê. Hulle weet daar's 'n nuwe seisoen op pad. So daar's die vurk in die pad nou, ek sê nou vir jou vanoggend, hou op om bekommerd te wees daaroor. Because God's Spirit is there. God's Spirit is by jou en God se Gees wil jou lei vanoggend. Halleluja. Hulle like mos gadgets, man. Ek like ook gadgets. Ah, kom hier nou. Hoor wat sê die Gees van God vir jou vanoggend. Ek sê weer vir jou. En as Jesaja 30 vers 21 staan daar. En as jy voor 'n bepaalde oor 'n bepaalde pad moet gaan, sal jou ore 'n woord agter jou hoor sê. Dit is die pad, wandel daarop. Halleluja. Nou soos ek vir jou voor die tyd gesê het, is wat die Heilige Gees vir my gesê het, is dat ons op 'n spesifieke pad gaan. Ons gaan in 'n nuwe seisoen in. Hierdie woord het ek nie saamgestel net een oggend of een middagie. Dit kom oor 'n tydperk soos die Heilige Gees met my gedeel het. Ek moet vir jou sê vanoggend, dit is nie net iets wat uit my kop uitkom nie. Ek wil vir jou sê vanoggend, ek wil vir jou versekering gee. Weet jy wat, nê? Die Heilige Gees is so getrou. As jy na hom toe gaan, is sal hy jou sê. Sal hy jou wys. Sal hy vir jou leiding gee. Jy sien, baie keer is dit ons wat bietjie traag is om die leiding te vat wat hy vir jou gee. So as jy nou kyk na daardie prentjie, dit laat my so dink, onthou julle daai plakkaat wat jy gekry het, wat die een pad wat na die hemel toe lei en die ander pad wat na die verderf toe lei. Laat my so dink, as jy nou daar kyk, die een pad gaan daar in regs toe. Dit lyk soos 'n Karoo wat baie lank las water gehad het. Die ander pad is so groenerig. Ek en jy staan op daai vurk op die oomblik. Dis waar ons staan as gemeente. Ons staan op daai vurk. En die Heilige Gees sê vir jou, weet jy wat nou, jy moet 'n keuse maak. Julle as gemeente moet 'n keuse maak. Jy kan of luister vir my, en jou pad sal wees vol van geestelike vullende woorde en nader groei na die Here, of die pad wat jy gaan kies kan jou wegvat van dit. Ek wil sê, nie net vir die liggaam nie, maar vir jou as individu en vir my as individu ook. Maar om te weet watter pad jy gaan kies, is dit baie belangrik dat jy weet wie jy is. Eerstens moet ons as gemeente weet wie is ons. En volgens dan moet jy as 'n persoon ook weet wie jy is. Want hierdie oomblik, op hierdie oomblik wanneer ons daai keuse moet maak, dan moet ons vir onsself kan sê ons gaan hierheen. Ons gaan daarheen omdat dit is wie ons is. Nou, hoekom is dit belangrik om te weet wie jy is?
want dit vorm die fundament van hoe jy jouself sien, hoe jy leef en hoe jy God met God in 'n verhouding staan met betrekking tot hom en sy mense. Halleluja. Met ander woorde, wie is ons as gemeente? Wie is die Klein Karoo gemeente se liggaam? Wie is die lidmate? Wie is jy? Want as ons wil besluit, ons wil op die pad gaan, en ons moet hierdie keuse maak, en ons luister na die Heilige Gees, hy sê, hy sal ons lei in die waarheid. Nou as ek en jy dan hier staan, ons luister na die Heilige Gees, dan moet ek en jy toch weet in watter rigting moet ons gaan. Daarom moet ons weet wie ons is. Nou laat ek vir die eerste ding sê, ons is Pinkstermense, halleluja. Sê gou vir iemand langs jou, ek is 'n Pinkstermens. As jy lid is van hierdie gemeente, is jy 'n Pinkstermens. Nou wat beteken dit om 'n Pinkstermens te wees? 'n Pinkstermens, wat doen hy? Hy heg groot waarde aan die ervarings van die Heilige Gees in ons alledaagse lewe en in ons manier van aanbidding. Halleluja. Ons stel as Pinkstermense die Heilige Gees daar bo. Hoekom? Hoekom luister ons na die Heilige Gees? Want hy is 'n belofte van die Here. Halleluja. In Handelinge 2, hy is 'n belofte van die Here. Dit is wat 'n Pinkstermens doen. 'N Pinkstermens glo ook en fokus op die volgende. Die doop in die Heilige Gees. Halleluja. Weet jy dat die AGS se konstitusie sê, as jy 'n lid van die AGS familie wil wees, dan moet jy glo natuurlik in die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Halleluja. En jy moet die doop van die gelowige ondergaan en jy moet gedoop wees in die Heilige Gees. Dis wat die konstitusie sê. Van as jy 'n lid wil wees van hierdie gemeente. Nou wat beteken om gedoop te wees in die Heilige Gees? Dit beteken die volgende: ek en jy glo dat hy sal 'n belewenis wees en ons glo ons sal sy krag en werk in ons lewe ervaar. Hoekom? Want dit is 'n belofte vir my en vir jou. Dit is 'n belofte wat hy vir ons gee. Ons glo ook in 'n dinamiese aanbidding met baie energie en emosie. En ek moet nou vir jou sê, ek moet dit vir jou verduidelik. Wat beteken dit as ek daarmee sê met baie energie en emosie? Dit beteken wanneer ons glo dat wanneer ons in die teenwoordigheid van die Heilige Gees kom, ons kan nie anders as om hom te ervaar nie. Ons kan nie anders as om te sê amen wanneer hy met my praat nie. Ek kan nie anders as om sê prys die Here want ek weet hy is met my en hy lei my en hy stap saam met my. Halleluja. Nou raak dit warm. Ek kan nie glo ek het nog die trui aan nie. Ek het gedog ek het hom neergetrek. Maar nou ja. So ek glo. Ek glo in hom. Ons het 'n verwagting dat wonderwerke nog steeds gebeur. Ons glo in 'n persoonlike verhouding met God die Vader. Halleluja. Ons dink anders, ons doen anders en ons lewe anders as die normale persoon daar buite. Halleluja. Want hoekom? Ons is anders. Kyk gou na iemand langs jou, sê vir hom ek is anders. Glo jy dit? Glo jy nog dat jy anders is? Glo jy nog in die werking van die Heilige Gees?
Glo jy nog dat jy hom kan ervaar in die gemeente? Glo jy nog dat hy betrokke wil wees by jou? Glo jy nog dat hy met jou praat en vir jou leiding gee en vir jou krag gee? Glo jy nog dat hy geestelike gawes manifesteer deur die Heilige Gees en dat hy vir jou genesing bied en dat hy deur mense praat? Halleluja. Glo jy nog dat hy jou wil leer in die waarheid van God se wil en dat hy jou wil leer oor die toekoms? Do you still believe it? Because those are the things that makes you different. En omdat jy anders is, wat doen jy? Jy reageer anders. Halleluja. Dis hoekom wanneer ek en jy in die gemeente ons sing en ons lofprysing doen, dan klap ons hande. Want die Here is groot. Ons gee nie om wat die mense om ons sê of van ons dink nie. Ons sê amen as ons glo aan iets. Hoekom? Want ons is anders. Halleluja. If that's not you, hoor baie mooi wat ek vir jou vanoggend sê. Miskien is dit nie die plek vir jou vir aanbidding nie. Weet jy hoekom sê ek so? Want jy gaan dalk hier uitstap en sê, weet jy wat hy daai pastoor gesê? Ek laat my nie vertel nie. Johannes 16 vers 13 sê vir ons die volgende. Maar wanneer hy gekom het, die Gees van waarheid, is die Heilige Gees hier vanoggend? Halleluja. Wanneer hy gekom het, die Gees van waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei, want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek. Dit het Jesus ons geleer. Jesus gesê, ek sê niks, as God nie vir my sê nie. How did he know? Because the Holy Spirit spoke through him. Maar alles wat hy hoor, sal hy spreek, en luister mooi, en die toekomstige dinge aan julle verkondig, halleluja. As ek en jy bekommerd is oor die seisoen wat voorlê, dan luister wat sê die Heilige Gees vir jou. Hy sê, jy sal 'n stem agter jou op hierdie pad hoor, en hy sê vir jou sê waartoe om te gaan. Hy sê vir jou, ek sal vir jou vertel van die toekoms. Hoekom kan ons hom glo? Hoekom weet ons dat hy met ons praat? Want ek kan ek vir jou sê, want ons is anders. Ons is Pinkster mense. Come on! Is jy bly dat die Here jou vrygemaak het van 'n dooie godsdienst? Is jy bly dat die Heilige Gees met jou praat en met jou werk? Is jy bly om in 'n plek te wees waar hy lewe bring en lewe gee? Halleluja. Ek sê vir jou vandag, broer en suster, is dat God weet waartoe ons moet gaan, hoe ons daar moet uitkom en wat ons moet doen om daar uit te kom. Halleluja. Hoe voel jy oor môre? Hoe voel jy oor môre in hierdie gemeente? Het jy vir jouself al gesê, hier is die plek waar ek moet wees hier? Want alles raak net so stil, halleluja. Ek ken niemand om my nie. Ek weet nie wie's Tommy wat daar sit, ek weet nie wie's Andrei nie. Want ek ken hom nie. Wie's daai vrou met die rooi kop nou weer? Wie's Piet? Wie's die bestuursraad van jou gemeente? Die leiers. Onthou die Here sê, jy moet jou plaas onder die gesag van die leiers. Dit is hoekom dit so belangrik is, as jy 'n pastoor moet kies, of as jy leiers moet kies, dan sê jy eindelijk as lid van die gemeente, ek plaas my onder die gesag van daardie leier. Want God het hom aangestel. Oeh, dit is 'n moeilike een. Nou ek wil vir jou sê, en ons het gesê, ons praat van seisoene wat vir ons voorlê. En in hierdie seisoene, weet die Heilige Gees precies wat gaan gebeur, die seisoen wat vir my en vir jou voorlê. En ek wil vir jou sê, dit is nie net dat ons Jakobus nou net doen nie. Want Jakobus is 'n boek waar 'n Christen, Jakobus, praat nie met die wêreld nie, hy praat met 'n gemeente.
En hy sê vir die gemeente om sekere goed te, uit te los en te doen. Ons doen Jakobus. En ek wil vir jou gee, na hierdie woord wat die Here vir jou gee, gaan en gaan lees weer Jakobus. Gaan lees hom en vra vir hom met die oog op wat hy vir jou vanoggend geleer het. Waar pas jy in hierdie prentjie in? Wat is daai Here wat in my lewe is wat ek moet los? Wat is daai Here in my lewe wat verander moet word? Sodat hierdie liggaam wat die klein Karoo gemeente is, waarvan ek en jy 'n lid is, kan funksioneer soos hy moet funksioneer. Kan hardloop soos hy moet hardloop. Kan stap wanneer hy moet stap. Kan lê wanneer hy moet lê. Kan rus wanneer hy moet rus. So hier is verskillende fases. En ek wil vir jou sê, ek sit nie 'n tydperk in hierdie fases nie. Niemand kan die fases voorspel wanneer is die korrekte tyd om by God gaan. As hy ou vir jou sê, die wegraping van 27 februari, die 13e, 11, 15 plaas, dan weet jy sommer hy lieg. Kan ek vir jou sê, hy lieg? Want selfs Jesus sê, hierdie tyd weet niemand van nie. Slegs die Vader wat in die hemel is. Maar, wat ek ook vir jou wil sê, kan ons dink dat hierdie tyd naby is? Halleluja. Hoekom? Want een pastoor het een keer hier gesien. Jy sien die, jy stap in die veld, jy sien een bos, achter hierdie bos lê daar een tier. Jy sien nie die tier hier, maar jy sien die stert van die tier uitsteek. Nou ek kan vir jou sê vandag, met groot gemoedsrus, ek glo met alles wat my is, dat Jesus se koms om ons te kom al baie naby is. Die wêreld is reeds reg, en as jy in die nuus bly, sal jy sien, die wêreld is reg om 'n sekere pad te vat, 'n afdraai in hierdie pad te maak, wat groot veranderinge gaan bring. But I'm telling you today, God has got this, vir my en vir jou. Is niks om oor bekommerd te wees nie. God ken hierdie seisoen wat vir ons voorlê. Daar is niks om oor bekommerd te wees nie. Kan ek vir jou sê, van hierdie seisoen, wat die Heilige Gees aan my geopenbaar het, wat hy vir my gesê het, oor hierdie tydperk, hier is die fases wat gaan plaasvind, vir my en vir jou. Eersteen, daar is een fase om nader aan mekaar te kom, om nader aan God te kom, vir elke individu, halleluja. Is jy met my? Vir elke individu, om nader aan te kom, maar om dit te doen, om op 'n nuwe level te stap. Ons is mos nou op baie level van, ek glo God is die koning en die Here en die meester, halleluja. Ek glo hom, glo jy dit? Halleluja, as jy dit glo, ons is mos daar. Maar hier is 'n ander fase, dit is 'n verdieping, een nuwe era aantrek, waar jy geestelik groter kan word, meer vullend kan word, geestelik wyser kan word. Hoe word dit gebeur word? Want ons en mekaar moet nader aan mekaar kom. Hierdie liggaam is uit mekaar uit. Hierdie liggaam moet nader aan mekaar kom. Amen. Ek gaan vir jou nou meer verduidelik. Wat gebeur daarna? Volgende fase, uitreik. Na ander Christene daar buite. Het jy gelees die story in Matteus 25 van die skape en die bokke? Dit gaan nie oor ongeredde mense nie. Die story van die skape en die bokke, gaan lees weer, dit is Jesus op die regterstoel, en hy praat met die liggaam van Christus, met my en jou, en hy sê vir die liggaam, hy sê, van hulle is skape, en van hulle is bokke. Gaan lees, ek gaan nie daarin gaan nie, dis 'n preek op sy eie. Besluit wie jy wil wees. Ons moet besluit as gemeente waar ons wil wees. Ek praat eers met die gemeente. Ons as gemeente moet besluit waar ons wil wees. But to get there, there's change on the way. Halleluja. Hoor jy wat ek sê? Daar is verandering wat gaan kom.
Dit gaan kom. I'm making this proclamation today. I'm telling you, it is going to happen. Daar is verandering wat op pad is. Die derde een is, met dit, die nader aan mekaar kom, die uitdrek na mekaar kom, kan jy die prentjie sien wat besig is om te gebeur. Ons begin doen wat die Here vir ons van die begin af al gesê het ons moes doen. Ons word 'n missionale kerk. Weer, kan ek vir jou sê dat ons nie op die oomblik volgens my 'n missionale kerk is nie. En dis wat ons is, as Pinkstermense. Met dit sal daar herlewing plaasvind. En na die herlewing sal die koning kom. En sy mense kom haal. Sy kinders kom haal. Sy skape kom haal. En dan sal die einde kom. Ek deel met jou wat die Heilige Gees met my gedeel het. Ek sê vir jou vanoggend hoe hy oor die afgelope tydperk met my praat en met die bestuursraadlede, jy kan hulle gaan vra, ons praat oor hierdie dinge. Dis vir ons belangrik. Jy is vir ons belangrik. Sê asseblief tog, dat die ou langs jou ook vir jou belangrik is. Sê tog, as die Christene wat daar buite is, wat nie die Here dien nie, wat 'n dooie godsdienst dien, sê tog net in jou hart, dat hulle vir jou belangrik is. Want ek sê jou vandag, hulle is belangrik vir jou koning. Die hoofthema van die boek Jakobus, wat sê die boek Jakobus vir ons? Dit sê vir ons hoe Christene prakties hulle geloof moet uitlewe, en hoe ware geloof in dade weerspieël moet word, halleluja. Prakties. Die Here sê, wat baat dit jou, en jy kan my korrigeer, sê die Here nie, wat baat dit jou, jy het die geloof, maar daar is geen werke nie. Ek praat vanoggend met jou as 'n boetie en sissie, moenie dink ek praat nie met myself nie. Om hierdie woord te bring vir jou vanoggend, moes ek eers self na die Here toe gaan en vir die Here gesê het, Here, ek, soos in die ou dae wat ons gesê het, het die pot misgesit. En nie net vir vinnig nie, vir jare. Ek kan net hierdie woord vir jou vanoggend bring, is omdat ek myself tot bekering moes kom en vir die Here sê het, Here, jammer, dis hoe ek in u liggaam gedoen het. Here, dit is wat ek nie gedoen het nie, en ek is jammer dat ek hierdie hele complete story oor myself gemaakt het, terwyl het nooit oor myself is nie. Johannes 13 vers 34 en 35 staan daar geskrywe, ek gee julle, luister kinders van God, gemeentelede van die Klein Karoo gemeente, die Here sê vir jou, ek gee julle 'n nuwe gebod, julle moet mekaar lief hê, soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Hieraan sal almal weet, dat julle my disippels is, as julle liefde onder mekaar het, halleluja. Voor ons kan uitgaan, moet ons eers daar mekaar lief hê. En as ons mekaar lief het, dan kan ons uitgaan, want dan sal die mense daar buite sien, hoi, hier is iets different by hierdie gemeente, by hierdie kerk is daar iets anders, halleluja. Hulle is anders, halleluja. Maak het jou nie opgewonde nie. Maak het jou nie opgewonde vir oggend nie. Ons is anders, halleluja. Nou sê ek vir jou vir oggend, met hierdie, met daai, hoe Christene prakties hulle geloof moet uitlewe, en hoe ware geloof en dade verspeel moet word, met daardie visie en openbaring gaan lees Johannes, ag Jakobus weer. En jy sal sien wat die Here van my en jou verwag. Ek hoop en bid dat daar ook is in hierdie gemeente ander mense wat soos ek die pot misgesit het en wat soos ek tot bekering kom voor die Here en vir die Here sê, Here, help my om te verander. Jy weet, dit is wat ons anders maak.
is daar vind verandering in ons lewens plaas. Halleluja. As jy verkeerd optree en die Heilige Gees praat met jou en jy kan sê, Heilige Gees, in hierdie geval het ek nou regtig die pot misgesit. Dan beteken dit, dis goeie nuus. Dis goeie nuus, dit beteken you are alive. Wat beter nuus is as jy sê, Here, ek gaan nou U volg. Ek gaan nou doen wat U vir my sê. So die Heilige Gees het 'n boodskap vir ons. Vir ons as leiers, hy het 'n boodskap aan elke Christen, hy het 'n boodskap aan die gemeente, hoe ons oor die regte manier moet saamleef in hierdie fase 1. Wat ons moet doen, want as ons nie saamleef nie, dan beteken dit daar's 'n disconnect. Ons bestuursraad praat baie oor die disconnect. Wat beteken disconnect? 'N disconnect beteken die volgende. Eider in die gemeente, onthou ek praat nou gauw van die lichaam, die klein Karoo lichaam, waarvan ek en jy lede is. In hierdie lichaam is daar oneenigheid oor sekere dinge. Daar is afstand tussen mense. Jy moet nou self oordeel as jy die goed sien in die gemeente. Daar is afstand tussen mense. Daar is 'n wanverbinding. Daar is 'n disassosiasie. Daar is 'n onkoppeling en daar is 'n verdeeldheid tussen mense. Die probleem, die challenge, die uitdaging vir my en jou, is nie die verhouding horisontaal nie. Halleluja, is jy met my? Dis die verhouding vertikaal. Het jy al gedink hoekom Jesus aan 'n kruis gesterf het? Met 'n horisontale paal en 'n vertikale paal? Want daar moet 'n verhouding so wees en daar moet 'n verhouding so wees. Vir my en vir jou. Hier is nie waar die challenge vir ons lê nie, die uitdaging. Hier is waar die uitdaging vir ons lê. Om mekaar saam te vat, mekaar by te bring, en vir mekaar te help, en by te staan, en vir mekaar te lewe. Weet jy wat sê Jakobus vir die mense? In Jakobus, hy sê, jy kan nie die een hê sonder die ander nie. En is nou hier waar jy moet sê, wie baie skrifte maak, nou ewe skielik vir my sin. En dis hoekom Jesus sê, dat ons mekaar moet lief hê, halleluja. So, Josia, staan in die kruispad van die Israeliete, ons ken hierdie storie. Hy sê, kies dan vandag, vir wie sê hy dit? Josia 24 vers 15, hy sê, maar as dit verkeerd is in julle oë om die Here te dien, kies dan vandag wie julle wil dien. Of die gode van julle vaders wat julle gedien het, wat oor kan die Eufraat was, of die gode van die Amorite in wie se land julle woon. Maar ek en my huis, ons sal die Here dien, halleluja. Is nou hier waar dit interessant raak. Because three messages I have. Een vir die gemeente, een vir die leiers van die gemeente, en een vir elke individu in die gemeente. So kom ons kyk na wat sê die Heilige Gees oor hierdie boodskap. Die boodskap oor hierdie seisoen wat gaan kom vir die gemeente is, jy moet Klein Karoo gemeente, jy moet vandag kies na wie jy gaan luister. En dit is baie belangrik, en dit is baie eenvoudig eintlik. Na hulle wat voor hierdie dag hier was, wat die mense gelei het, in my naam, vir die seisoen waarin hulle was, of vir die wêreldse gees wat vandag in die Breë Kerk werk, wat die harte van mense terughou om na die leiding van my Heilige Gees te luister vir hierdie seisoen, of vir die wêreldse gees wat vandag werk in die kinders van ongehoorsaamheid, of na my Heilige Gees wat hierdie boodskap nou vir jou gee
vir vandag en vir hierdie seisoen. Kies jy self wie jy gaan volg en na wie jy gaan luister. Ek wil vir jou uit my comfort zone uitgaan. En ek wil vir jou sê vandag, met baie liefde, the choice is yours. Jy, as persoon, as individu, gaan self moet kies. Ons kerk, ons gemeente, ons lichaam, ons gaan saam moet kies. Wil ons bly waar ons was? Wil ons bly waar ons was? Gaan ek elke Sondag net hier inkom? Ja, ek ken jou. Pst, hallo. Haaspoelie. Ek like het as hy sing. Hey. Wat wie jy is, he? Aisha, wie is die mense? Gaan ons kies. Ons gaan moet kies. Ons gaan kies om moet te verander. Ons gaan kies om die Here te moet volg. Vir die leierskap gee hy die volgende boodskap. Fokus net op wat jy het. Op dit wat ek jou gegee het. Moenie nou al fokus op dit wat jy nie het nie. Leiers. Want ek het dit nog nie vir jou gegee nie. Kyk, ek het reeds die tafel gedek. Gaan jy uit en nooi die gaste. Nou as jy wil weet waaroor dit heeltemal gaan, wil ek vir jou sê, skryf daai twee, daardie twee, Matteus 22 vers 1 tot 14 neer iewers. Bel my, stuur my SMS as jy dit nie kan neerskryf nou nie, nie kan dit nie onthou nie. Ek sal dit enige tyd vir jou stuur, Lukas 14 vers 15 tot 24. Ek sal dit graag met jou deel, dit is beskrikkelijk belangrik. Sy antwoord is, vir my en vir jou, vir elke individu, vir elkeen wat hierdie boodskap hoor, die koninkryk van God is oop vir almal. Halleluja. Sê gaf iemand langs jou, die koninkryk is oop vir almal. Die koninkryk van God is oop vir almal. Almal. As jy daai twee gaan lees, dan sal jy sien, daar is mense wat dit sal verwerp. Die uitnodiging van die Here. Daar is mense wat dit nie sal aanvaar nie. En dit gaan nie die ouens wees wat jy verwag nie. Die ouens wat die uitnodiging aanvaar, gaan dalk wees net wie jy heeltemal dit nie verwag nie. En ek sê weer, die uitnodiging is hier vir elke individu. Sê die Here vanoggend, hier is jou uitnodiging. Jy word uitgenooi na die tafel van die Here. Jy word uitgenooi. There's a new season coming. Daar is sy nuwe seisoen wat gaan kom. Jy as individu moet eerstens die besluit maak. Ek wil luister na wat die Heilige Gees vir jou. Moenie aanvaar dat ek vir jou net sê nie. Gaan bid, ek is seker, elke woord wat ek nou vir jou gesê het, het die Heilige Gees al iewers met jou gepraat, al iewers het jy het miskien gesê, wie ek wil nie met deel van die gemeente is, ek ken nie die mense nie, ek sing nie lekker nie, hulle ken nie mekaar, hulle groet nie mekaar nie, ek weet nie wie die mense om my nie, hulle is gedistanceer van mekaar, of niemand gee vir my om nie, niemand gee om as ek eers by die kerk was nie, niemand worry my nie, oor my nie, ek is alleen in hierdie hele story. Ek fight my battles saam met die Here. Gelukkig is hy nog daar vir my. Kan ek vir jou sê, dit is nie gemaak om so te wees nie. God se model en systeem is nie gemaak om net so 'n verhouding te wees nie, maar ook 'n vertikale verhouding. Hy sal moet kies en moet sê, hier is ek, Here. Hier is ek. En ek wil net weer vir jou sê, ek is die skuldigste van allemaal hierso. Ek het self verkeerd opgetree. Ek het self net gefokus op my goed hier.
En ek sê dit eerlik. But there came a change. In my en my gesin se lewe het daar verandering gekom. Ek bid dat die Heilige Gees vir jou ook dit maak. Weg. Nou, hoe gaan ons daarby uitkom? As ons dan nou hier is, dan beteken ons ons soen toe gaan. Ons gaan hierdie pad nou vat. Hoe gaan ons daarby uitkom? En ek wil vir jou sê, dit is precies wat Jakobus doen. En ek wil vervolgens specifiek praat oor Jakobus 4. Ek wil jou uitdaag gaan luister na die vorige preke weer, gaan lees Jakobus 1, 2, 3, 4 en 5. Vir ons, om as gemeente daarby uit te kom, leer Jakobus 4 ons van drie dinge wat belangrik is. Drie dinge wat ek en jy moet toepas. Waar hy vir ons sê, this way. Die belangrikheid van nederigheid, gehoorsaamheid aan God, en die noodsaaklikheid om sekere dinge te weerstaan. Wat beteken dit dan, as die Here vir ons sê, hier is jou rigtingaanwyser, en ek wil vir jou sê, neem hier die rigting aan pad, doen dit en doen dat. Dit beteken net die volgende, dat die Here homself gesien het, miskien het hy na die gebede van baie mense, wat baie alleen is in die gemeente, geluister en gesê, weet jy wat, nee, hier is 'n behoefte in Klein Karoo gemeente. En wat beteken dit as hy sê, daar is 'n behoefte? Dan beteken dit, daar is iets wat ek nodig het om te doen, en hy het die antwoord, halleluja. Hy het die antwoord vir die toekoms. Hy het die antwoord vir ons om daarby uit te kom deur sy Heilige Gees. Hy weet van iets wat ons kan help, sodat ons dit wat kom daar buite kan oorleef. Hy weet iets wat hy vir ons kan sê om te doen, sodat ons, wanneer hy kom op die wolke, saam met hom sal gaan. Want hy ken die toekoms. Iets wat jou my kan help, om my en jou volle potensiaal te bereik, dit waarvoor hy jou gemaakt het, halleluja. God made you for a specific purpose. Dit weet ons. Weet jy hoekom weet ons dit? Want ons verhouding so het vir ons geleer dat die Here sê, ek het jou gemaak, halleluja. Ek het jou geformeer vir 'n sekere bepaalde doel. Daar's iets waarvoor ek jou spesifiek gemaak het, halleluja. Maar weet jy hoekom leef ons dit nie uit nie? Want ons verhouding so. Want dit is waarvoor jy gemaak is uitlewe. Dit is hier waar die challenge is. Die Here sê vir jou, ek het vir jou iets om jou volle potensiaal te bereik, ek het vir jou iets wat vir jou jou lewenskwaliteit kan verbeter, ek het vir jou iets wat jou kan help, dat jy en ek nader na mekaar toe kan kom, halleluja. So Jakobus gee ons hierdie rigting aanwysers om te volg. 1. Sê vir my en vir jou as individu. Kyk, ek ken nie jou, ek ken nie van julle se harte ken ek, die ander se harte ken ek nie. Maar daar's een wat jou hart ken, en dit is Jesus Christus. Dit is die Heilige Gees, want hy is die een wat jou hart beset. Onthou van die drie dinge. Hy sê vir die gemeente, gemeentes en gemeente, tem die hartstogte, heers in vrede, oorheers die passie, oorheers die passie. Weet jy dat ons arme baie passie het, in ons as mens. Party mense sal dit passie noem, ander mense sal dit trotsheid noem. Die passie van ek weet beter as jy.
Jakobus sê vir die gemeente, God gee hierdie opdrag, julle moet mekaar lief hê, jou naaste, die ou wat om jou sit, en in eenheid in Christus kom. Die gemeente sê, in hulle harte, hoe is dit moontlik, ons is dan so verskillend? Jakobus sê, waaroor gaan die negativiteit dan? Sulke gedagte sal net lei tot struwelinge en twiste. Kan julle sê, sulke gedagtes ontstaan uit die begeerte kan ek julle sê, sulke gedagtes ontstaan uit die begeertes wat in mense se harte oorlog voer. Sommige wil hê wat hulle nie kan kry nie en dit lei nie tot jaloesie, hoogmoed en trots. Dink jy die Here weet nie dat ons allemaal verskillend is nie? Hy weet dat ons verskillend is. Hy weet dat ons verskillende werke het. En dat ons werk op verskillende plekke. Hy weet ons het verskillende salarisse. Is dit nie so nie? Hy weet dat party mense het meer aansien as ander mense. Hy weet dat party mense het meer geld as ander mense. Hy weet waar jy bly, in watter area jy bly. Hy weet in watter huis jy bly. Hy weet in watter plek jou kinders skool gaan en wat waar hulle studies is. Maar hy sê vir jou, as jy dit jou fokus maak, is gewoonlik waar struwelinge en twiste begin. Wanneer mense begin dink, ek meng nie met die poelie ou nie. Jy gesien waar bly, jy gesien wat die karre hy. Hy rijd nie Toyota nie, ek praat nie met hom nie. Come on. As ons verhouding so wil regkry, dan is dit tyd dat ons die goed, wat in ons hart heers, agter ons moet sit. En dat ons vir mekaar moet begin omgee. Maak nie saak wat sy karre ry, wat sy huis is, wat sy kinders hy, waar sy kinders studeer, of wat hulle doen nie. Dit moet nie saak maak waar hy bly nie. Wie wat moet saak maak? Hierdie man, hierdie vrou, is deel van my gemeente. En ek moet 'n plan maak om by daai man en daai vrou uit te kom. Ek wil jou 'n uitdaging gee. Start talking to people around you. Daar's mense met hartseer. Daar's mense wat gebed net nodig het. In die afgelope tyd het ek gesien, joh, mense het gebed nodig. Mense het nodig dat ek en jy by mekaar stil. Mense is alleen. En hulle is deel van ons gemeente, maar hulle is alleen. Ek gaan dit sommer lees, Jakobus 4 vers 1 sê. Waarvan dan kom oorlog en vechterij onder julle? Omdat hy praat met die gemeente. Kom het nie hier vandaan, van julle welliste, wat in julle lede stryd voer nie. Begeertes. Jakobus sê vir die gemeente, hy sê, weet jy wat, julle fokus is verkeerd. Moenie fokus op wat die een het en die ander nie het nie. Moenie fokus op die omstandighede in ander se lewens nie. Weet jy, waar sien ek dit gewoonlik? As iemand na my toe kom en sê vir my, het jy gehoor? Weet jy wat doen? Hulle in daai, weet jy wat het in daai familie gebeur? Hy sê fokus op die eenheid wat God vir hierdie gemeente in Christus Jesus het. Ek wil vir jou sê vanoggend, jy is nie hier deurdat dit
per ongeluk is dat jy hier is. Jy mag dit dalk so sien. But you are here for a purpose. Jy is hier, en as jy nou dink, daar is niks wat jy kan doen nie, vergeet dit sommer. Dis die stem van die vyand wat met jou praat. Daar is baie wat jy en ek in die gemeente kan doen. Daar is baie waarvoor ons mekaar nodig het. Daarom sê hy, fokus op die eenheid wat God vir hierdie gemeente in gedagte het. God brought you here, then you are here for a purpose. Fokus om mekaar lief te hê en in eenheid in Christus te kom. Respekteer mekaar en wees bly vir mekaar as iets goeds gebeur. Ek is baie bly vir my vriend Tommy met sy nuwe motorfiets. Tommy het nie geweet nie, 'n motorfiets. Jy sê, why? Why? Het gaan oor die verhoudings. Om iemand te verkleineer en dan in jou eie gemeente is dieselfde, sê die Gees van die Here, as om moord te pleeg teenoor daardie persoon. Om afgunstig te wees, saboteer julle nie net julle self nie, maar ook ander. Want die woord van die Here sê, wat jy saai, sal jy maai. Jakobus 4 vers 2 en 3 staan daar. Julle begeer en julle het nie, julle pleeg moord en is naaiwerig en julle kan niks verkry nie. Julle veg en maak oorlog, ek wil amper sê met mekaar, en julle het nie omdat julle nie bid nie. Julle bid en julle ontvang nie omdat julle verkeerd bid, omdat dit in julle welluste deur te bring. Jakobus sê vir die gemeente, jy kies wie jy volg. Wereldse vriendskap is goddelike vyandskap. Wereldse vriendskap is goddelike vyandskap. Jakobus sê vir hulle, as julle hierdie dinge dan doen, is dit nie presies wat die wêreld doen nie. Hoe hulle lewe nie en hoe hulle sisteme werk nie. Wil julle dan nou soos hulle lewe? Weet julle dan nie dat vriendskap met die wêreld vyandskap met God is nie? Moenie julle met die wêreldse dinge vereenselwig nie. Moenie soos hulle wees nie. Want dit maak jou 'n vyand van God. God gee genade aan die nederiges, maar hy weerstaan die hoogmoediges. Ek love hy prentjie. Het iemand al so vir jou gekyk in hierdie gemeente? Hy maak nou nuwe sin vir jou, ne, hy prentjie. Dis gewoonlik daai ou wat buite vir my kom sê, het jy gehoor? Weet jy wat in daai gesin gebeur het? Ai, jenekie, toch. Bid eerder vir hulle, help hulle, besoek hulle. Jakobus 4. Egbrekers en egbreeksters, weet julle nie dat die vriendskap van die wêreld vyandskap teen God is nie? Wie dan vir 'n vriend van die wêreld wil wees, word 'n vyand van God. Of meen julle dat die skrifte vergeef sê, met jaloersheid begeer die gees wat in julle woon? Maar hy gee groter genade. Daarom sê hy, God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. As ek myself bo jou stel, of jy stel jouself bo die ou langs jou, tree nie hoogmoedig op, he.
Want dieselfde genade wat daai persoon nodig het, wat ek nodig het, is wat jy ook nodig het. Dieselfde prys is vir hom of haar betaal wat vir jou betaal is. Die challenge is nie hier nie. Challenge lê vir my en vir jou. Onderwerp julle dan aan God, weerstaan die duivel en hy sal vir julle wegvlug. Jakobus sê, onderwerp julle aan God, deur julle verhoudings reg te stel en wees nederig. Hou op om volgens die wêreldse stelsel te belewe, dit sluit eensgesindheid uit. Weerstaan die Satan en sy sisteme, bied weerstand in jou gees en in jou liggaam, dan sal hy van jou af wegvlug. Hierdie manier wat jy op jou eie wil doen, gaan nie werk nie. Ons is nie 'n eiland op ons eie nie. Ek, luister mooi, kerk van God, ek is nie die kerk van God nie. Sy woord het nog nooit so gesê nie. Mense sê so. Julle is die liggaam van Christus. Julle is die kerk van Christus. As ek verkeerd is, nou en wat ek nou sê, kom wys my dat ek verkeerd is. Maar te veel mense sê deesdae, ek is die kerk van God. Jy is so met die kerk en jou eie God ook. Come on. The Holy Spirit is calling you this morning. Die vraag in jou hart moet wees, hoe het in my hart was, is Here, hoe maak ek dit reg? En die Here sê vir jou, onderwerp jou aan God en aan God se stelsel. Jy moet jou laaste lief hê. Hierdie gebod gee ek vir jou. Dit is al hoe julle 'n groep verskillende mense nader aan God sal kan kom. Nou, hoe doen ek dit? Hoe doen ons dit? Jakobus sê die volgende. So gaan julle dit doen. So gaan julle dit doen. Halleluja. Die Here sê vir oggend vir jou, so gaan julle as 'n gemeente dit kan doen. Remember, the choice is yours. Die uitnodiging is joune. So gaan julle dit kan doen. Jakobus sê, reinig julle hande. Verander die manier hoe julle dinge nou doen en wees regverdig teenoor mekaar. Bekeer julle en verander julle gedrag. Come on, there's hope. There's hope for us. Daar's hoop vir my en vir jou, maar ek en jy moet tot bekering kom. Ek sê nou vir jou, dis wat die Here met my gedeel het, dis wat ek moet gedoen het, en ek glo met my hele hart, elke persoon wat nie daar is nie, moet vir die Here sê, as jou verhouding so 100% is, dan sê ek, halleluja, prys die Here, ek wens dit jy het by my ook 'n draai gemaak. En vir my kom sê, Poelie, ek het jou nodig gehad en jy was nie daar nie. Ek het vir jou gesoek en jy was weg gewees. Ek wou gehad het, jy moet saam met my bid. Maar ek het hier voor die kerk gekom en het was stil. It's easy if somebody tells you, but if the Holy Spirit tells you that, something different. Ek moes my bekeer en ek moet my gedrag verander. Volgende manier hoe julle dit kan doen. Suiwer julle harte. Maak julle harte vry van sondige gedagtes, verkeerde motiewe en onrein begeertes. Volhard in die gebed vir mekaar. Wandel in die geloof en wees gehoorsaam aan sy wil.
Wees nederig. Wees nederig. Kom aan, ons het dit nodig. Ek het dit nodig. Ek het dit nodig om vir myself ook te sê. Luister wat hy bedoel met wees nederig. Jakobus sê, niemand is beter as enige ander persoon nie. Om so te dink is hoogmoed. Wees nederig. Laat vaar selfsugtigheid, selfgesentreerdheid, om net op jou eie belange te fokus. Dit wat jy dink die belangrikste is, help ander, wees diensbaar, sê die woord van die Here, wees diensbaar vir my. Erken jou afhanklikheid so dan van aan my. Of kan jy sonder my leef? Kan jy alles op jou eie doen? Kan jy sonder my leiding of genade leef? Waar is my broer Solly? Solly? Ek weet nie hoekom nie, maar die Heilige Gees het vir my gesê, Solly, moet hierdie skrif lees, sodat ons kan hoor wat die woord van die Here sê. Onderwerp julle dan aan God, weerstaan die duivel, en hy sal van julle wegvlug. Nader tot God, en hy sal tot julle nader. Reinig die hande, julle sondaars, en suiwer die harte, julle dubbelhartiges. Weeklaag, treur en ween. Laat julle gelag in treurigheid verander word, en julle blydskap in bedruktheid. Verneder julle voor die Here, en hy sal julle verhoog. Ek hou daarvan hoe Johannes het afsluit. Verneder jouself voor die Here en hy sal jou verhoog. In die begin het ons gepraat en ons het gesê dat die nuwe seisoen hou in geestelike verandering. As jy nou mooi kan onthou. Die nuwe seisoen hou in geestelike volwassenheid. Die nuwe seisoen hou 'n tydperk in van om nader aan God te beweeg. Van om die Heilige Gees meer te ervaar en te ervaar, onthou Pinkstermens wie jy is, hoe hy in jou lewe werk en deur jou werk en met ander werk, halleluja. Can you imagine? As ons ons almal voor die Here verneder, en ons self bekeer van hierdie gedagte, dat ons net hom, net onsself nodig het, en dat ons nie vir mekaar hoef om te gee nie, en hierdie gemeente begin vir mekaar omgee, as jy iemand hier buiten sien staan, ons kuier by mekaar, kom aan, COVID het by ons gesteel, mense, is dit so baie, as ons net 10 minute na, een gemeente by mekaar kom hier buiten, en ons sit ons gesels net mekaar, stap na iemand toe wat jy nie ken nie, sê, hallo, ek is Poelie, dan gaan jy vir my sê, Poelie, ek is al 5 jaar in die gemeente, en ek ken nie jou naam nie, ha, jo, feite, sê die man, moenie ander oordeel vir wat hulle het nie, Jakobus, moenie kwaad praat van ander mense in jou gemeente nie, want dan oordeel jy hulle, daar is een wetgewer en een regter, en dit is God. Jakobus 4 vers 11 en 12 staan daar, broeders, moenie van mekaar kwaad spreek nie, die wat kwaad spreek van sy broeder en sy broeder oordeel, spreek kwaad van die wet en oordeel die wet, en as jy die wet oordeel, is jy nie dader van die wet nie, maar een regter. Een is die wetgewer, hy wat mag het om te red en te verderf, maar jy, wie is jy om 'n ander te oordeel? Wie is jy om iemand te oordeel?
Come on. Come on. God het ons by mekaar gesit vir mekaar. Kom klein Karoo gemeente. Kom Pinkster mens. Come on, dis jou gemeente hierdie. Dis die liggaam wat God jou geplaas het. Die plek is vir jou. Spesiaal vir jou, halleluja. Come on, God loves you so much that he gave you a place to be. Hy het vir jou 'n plek gegee. God wil meer vir jou hê as net om hier te kom sit. Hy wil meer vir jou hê. Hy wil hê dat jy moet aanvaarding ervaar. Hy wil hê dat jy moet weet hoe dit is om geliefd te wees. Wat van môre? Alles vergoed nou. Wat van môre? Hy sê, wees versigtig oor die toekoms van dit wat kom. En hy waarsku die gemeente. Hy sê, mense het planne en maak planne as gevolg van hoe hulle dink dinge gaan wees en wat gaan kom. Maar hulle ken nie die toekoms nie en kan dit ook nie voorspel nie en kan dit ook nie beheer nie. Mense se lewens is so kort. Die een oomblik is hulle nog hier en dan die volgende oomblik is hulle weg. Vra eerder vir God, Here, wat wil U hê moet ons doen? Ek kan nog die een oomblik hier wees en die volgende oomblik is ek nie meer hier nie. En ek kan dink ek weet so baie, maar ek weet eintlik so min. Daarom sê die Here, kom nou julle wat sê vandag of môre sal ons na die of daai stad gaan en daar 1 jaar deurbring en handel drywe en wins maak. Julle wat nie eens weet wat môre sal gebeur nie. Want hoe danig is julle lewe? Dit is tog maar 'n damp vir 'n kort tydjie verskyn en daarna verdwyn dit. In plaas dat julle sê, as die Here wil, en as ons lewe, dan sal ons dit of dat doen. Maar nou roem julle in julle groot pratery. Alle sulke roem is verkeerd. Al sulke roem is verkeerd. Die laaste een waar ek wil uitkom. En ek wil vir jou sê, ons staan by die vark in die pad, as gemeente, as leierskap, en as individu. Ek en jy staan by die vark in die pad. Ons het 'n keuse om te maak. En ek wil vir jou sê, dit bly jou keuse, hoe jy jou lewe wil lei. Met alles wat ons doen, is daar keuses. En ons, wat nou al 'n bietjie ouer is, weet dit. En jy sal moet kies. Jy sal moet kies. Wie dan weet om goed te doen, en dit nie doen nie, vir hom is dit sonde. En ek wil met hierdie afsluit vir oggend, van Jakobus 4. En hier is die waarheid vir ons. Hier is die waarheid vir my en vir jou. Of 'n verhouding met die Here en sy mense, of 'n verhouding met die wêreld en die wêreldse sisteme en hoe hulle dink. Josia het gesê vir sy mense, kies julle vandag. Ek glo met alles in my. Ek. Miskien vertel ek jou iets nou nuut van my af. Rudolf van der Poel. Miskien weet jy nie, my naam is Rudolfie. Moet 'n F en nie met 'n P nie, asseblief.
Die Heilige Gees sê vir ons vanoggend as gemeente, die tafel is gedek. Nooi die mense. Nooi hulle. Die tafel is gedek vir jou. Ook. Dis of 'n verhouding met God, deur 'n verhouding met God se mense of nie. En ek wil sê, Klein Karoo gemeente, hier is jou uitnodiging. Jy is uitgenooi as persoon, as individu, na die tafel van die Here. En ek sê nou vir jou vandag, ek is net so clueless soos jy. Maar ek weet een ding is seker. Dit is wat die Here vir jou en vir my in gedagte het. Daar kom 'n bruilofsmaal. 'N tafel van die Here. En die Here Jesus sê vanoggend, kom. Volg my. Hy sê die herder loop voor die skape uit en hulle volg hom. Die tema van hierdie tafel is, my hart klop, sê die Here. Liefde vir die mense in jou gemeente. Leef my wil. Word lief vir hierdie mense. Hulle is myne. Jou gasheer sal wees God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Datum en tyd. Die Here sê vir jou, die tafel staan gedek. Kom. Die plek is die Klein Karoo gemeente. Jou klere drag, fyn wit linne. Rigtingaanwysers, hoe ons daarby uit gaan kom, Jakobus, Klein Karoo gemeente. Daar is jou uitnodiging, as gemeente, as leierskap, en as individu. Die tafel van die Here is gedek vir jou, en vir my. Die boodskappers, een stand voor jou en nooi jou vandag. Die ander sit en luister, hoor die boodskap en hulle gaan miskien ook by jou uitkom en jou nooi. Jy maak die Here 'n boodskapper. Jy gaan mense nooi. What say you? Môre almal. Polie, ek wil net gehoorsaam wees aan wat die Heilige Gees vir my gewys het. En ek kan net sê vanoggend jou boodskap wat jy gegee het is vir my net wow, want dit is alles in lyn met dit wat die Heilige Gees vir my ook gewys het. En ek gaan jou nou, ek weet jy kry warm, maar ek gaan jou nou gou vra om jou baadjie weer aan te trek. Want dit is die prentjie wat die Heilige Gees my gegee het. Jy voel my nou toe te maak, ek kan my aantrek. Ek dink die maklikste gaan wees om hier te staan. By jou onder? Nee, net hier so boor, dan kan almal nou mooi sien. Is, ons kan nie die baadjie, die twee dele wat die baadjie nou vorm, kan ons sien as die een deel van die gemeente wat dalk so dink en dinge so wil doen en die ander deel van die gemeente voel om dinge so te doen en hulle sien dinge so. Nou probeer om dit by mekaar te bring. Jy gaan net so maak en dan val hy maar weer uit mekaar uit. Maar die enigste manier om dit by mekaar te bring, as jy hom nou by mekaar sit, as jy die Heilige Gees toelaat en hom nooi om
deel van jou lewe te wees en eensgesind te maak. Dat ons eensgesind kan wees, dat ons een in gees kan wees. Dan gaan die Heilige Gees ons by mekaar bring. En as jy nou eindelijk nou so, ek wil sê of kyk die kruispad wat jy van gepraat het. Wanneer die een deel van die gemeente op daai kant van die pad wil gaan en die ander deel van die gemeente op daai kant, dan staan ons voor 'n kruispad, maar wanneer ons saam in eensgesindheid deur die Heilige Gees gelei word en daar wil ons wil kom in God se wil, kan ons slegs deur die Heilige Gees dit saam doen. En dit is net die Heilige Gees wat ons daar gaan bring waar God wil hê ons as gemeente moet wees. En dit is die prentjie wat die Heilige Gees my vanoggend gegee terwyl ons gebid het. Het die Heilige Gees gesê, bind us together through your spirit and through your love. Dis die boodskap wat ek graag wil gee, dankie. Amen, halleluja. Dit is precies hoe ek ook voel. Will you allow the Holy Spirit to bind you together? Sal jy die Heilige Gees toelaat om jou leiding te gee, om vir jou rigting te gee oor die toekoms? Kom ons maak ons oor toe. Heilige Gees van God. U is so groot en U is waardig om God te wees. En soos Dewald gesê het, ons kan niks doen sonder U nie. Hierdie gemeente kan niks doen sonder U nie. Die leierskap kan niks doen sonder U nie. Elke individu hier kan niks doen sonder U nie. Sonder U is soos 'n leë blik wat net geraas maak. Sonder U kan ons nie die toekoms ken nie. Maar U, Here, Vader, het ons nie gelaat sonder U Gees nie. En U Gees is teenwoordig by ons as elke individu. Want in Esegiël 36 vanaf vers 26 het U gesê, U sal U Gees in ons binneste plaas. We are born again Pinkster mense wat U Heilige Gees ervaar in ons lewens, dat weet wanneer U Heilige Gees, Vader, met ons praat, halleluja, ons het U Heilige Gees, want ons is bloedgewaste kinders van God. En Gees van God, dis wat U doen, Here, U wys altyd na Jesus Christus en sy offer vir ons. U wys altyd na die dade van Jesus Christus. U wys ons altyd rigting. En U sal altyd met ons wees. Ek wil jou vanoggend 'n uitnodiging gee. Terwyl hulle oë getoe hou. Ek wil saam met jou bid. As die Gees van God vanoggend in jou hart met jou gepraat het oor iets spesifiek, wil ek nou volgend voor jou staan, soos Josia, en vir jou sê, kies wat jy wil doen, maar ek in my huis, ons sal die Here dien. As jy in jou hart volgend vir die Here sê, en vir die Heilige Gees volgend sê, lei my Here, wys my wat ek moet doen.
As jy in jou hart sê, Here, hier is ek, dan vraag ek jou net daar waar jy is, om op jou voete te staan. Ek wil graag saam met jou bid, dat jy die stem van die Heilige Gees duidelik sal hoor. Net daar waar jy is, jy kan maar staan. Bid jou dat jy jou hande sal uithou na die Here toe en sal ontvang wat hy vir jou gee vir oggend. Vader, u sien elke man en vrou en kind wat voor u staan. U sien hulle harte, Here. U hoor wat hulle sê, hier is ek, Here. Gebruik my in u koninkryk soos wat u wil. Vader, ek bid dat u Heilige Gees hulle sal oorweldig met sy teenwoordigheid. Ek bid dat u Heilige Gees oor hulle sal kom en hulle leiding sal gee, Here, vir die pad vorentoe, vir die keuse wat hulle moet maak. Ek bid dat u Heilige Gees, Here, vir hulle vrede sal gee, wat alle verstand ten bowe gaan, Here. En ek bid, Here, dat in Jesus' naam, u Heilige Gees, sal gee. Dat die Heilige Gees verandering sal bring. Dat die Heilige Gees homself wil bekend maak aan hulle harte, dat die Heilige Gees dit het vir hulle so sal opstaan, dat van vandag af hulle lewe nooit meer dieselfde sal wees nie, want hulle kies om u te volg in Jesus naam. Ontvang dan so sy Gees. Vader, ek bid, sien elke man en elke vrou in hierdie week wat vir hulle voorlê. Sien hulle met die teenwoordigheid in Jesus naam. Amen.